Goeiedag. Vandag se teksvers lees ek vir ons uit Psalm 19 vers 2. Die hemelruim verkondig die eer van God en die hemelkoepel maak die werk van sy hande bekend. Het jy al ooit op 'n stil aand net buite gaan staan en vir die sterre gaan kyk? Of dalk vroegoggend die son sien opkom en gesien hoe die lug so gevul word met kleure? Sulke oomblikke herinner ons daaraan hoe wonderlik God se skepping eintlik is. Psalm 19 sê dat die hemelruim God se eer verkondig. Wanneer ons na die uitgestrekte heelal kyk, besef ons hoe klein ons eintlik is. Daar is ontelbare sterre en nog meer planete. Wetenskaplikes ontdek steeds nuwe dinge oor die heelal. Maar niemand kan die volle omvang daarvan eintlik begryp nie. Dit herinner ons daaraan dat God baie groter is as wat ons ooit sal kan verstaan. Hy het alles gemaak deur sy krag en deur sy wysheid. Die skepping is ook nie sommer toevallig daar nie. Ons sien orde en doel rondom ons. Die son kom elke dag op en gaan weer onder. Die seisoene volg op mekaar. Die maan en sterre beweeg volgens hulle vaste patrone. Dit alles wys op 'n Skepper wat getrou en almagtig is. Maar wanneer ons na die wêreld kyk, kan ons ook sien dat daar iets verkeerd is. Daar is droogte, storm, siekte. Die Bybel leer ons dat die hele skepping geraak is deur die sonde van mens. Daarom is die wêreld nie meer soos God dit oorspronklik bedoel het nie. Tog gee God vir ons 'n wonderlike belofte. Hy sê dat hy eendag 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde sal skep. Daardie dag sal alles herstel word. Daar sal geen sonde, pyn of gebrokenheid meer wees nie. God se heerlikheid sal dan ten volle sigbaar wees. Wanneer jy vanaand na die hemel kyk, laat dit jou herinner aan God se grootheid, sy trou en die hoop wat hy vir ons, sy kinders het. Die Skepper van die sterre is ook die God wat jou ken en wat jou liefhet. Hemelse Vader, dankie dat ons in u skepping iets van die grootheid, wysheid en heerlikheid kan sien. Dankie vir die hemel, die aarde en alles wat u gemaak het. Help ons om met verwondering en dankbaarheid te dien. Gee dat ons ons hoop sal vestig op die dag wanneer u alles nuut sal maak en die heerlikheid volkome geopenbaar sal word. Hou ons naby aan u totdat daardie dag aanbreek. In Jesus naam bid ons hierdie. Amen.